Jeremia 18, en dan lees ons saam, soos ek reeds vir u gesê het, die Here sal sy Heilige Gees oor die profeet bring. In die Ou Testament het die Heilige Gees net oor 'n persoon gekom, hom gesalf en hom geseën vir die werk wat hy dan moet doen, en dan het dit weer verlaat. Dit het net oor die mens gekom. En die Heilige, in die Nuwe, dis in die Ou Testament. In die Nuwe Testament, van die dag van Pinkster, met die uitstorting van die Heilige Gees, kom die Heilige Gees nie net meer oor mense, maar hy woon nou binne in jou. As jy Jesus ontvang het, het jy die krag van die Heilige Gees. Kom ons gee Jesus 'n groot lofoffer. Prys sy lieflike naam. Jeremia 18 is van hierdie besondere gedeelte, die woord wat van die Here tot Jeremia gekom het. Met ander woorde, die Here wat tot met Jeremia nou gaan spreek, sê, maak jou klaar. En as ek in my gees kan sien, waarop hulle geskryf het, is daardie robbevelle van hulle is tot behoue vandag. Van hulle was in kleipotte, spesiaal gebere, daar by die Dooie See, hoeveel jare terug, het 'n seentjie gespeel en klippe in die grotte gegooi, en hy hoor iets breek. En toe ontdek hulle die grootste gedeelte van die Bybel is in kleipotte. En die Here, as 'n teks in die Bybel wat gesê het, bære, ek is so spyt ek het nie die teks nou by jou. Hy sê, bære die woord, die perkament, op daai tyd het hulle op velle geskryf, robbevelle, robbe gevat, en daai velle gebrei, en hulle skryf van regs na links, Hebreërs, skryf hulle die Ou Testament, die hele Ou Testament is in Hebreërs geskryf, die Nuwe Testament is in Grieks geskryf. Maar dis opgerol, hy sê, bære dit in kleipotte vir 'n baie lang tyd. Nou is 'n challenge vir jou. As jy 'n naslaan boek het, gaan soek waar staan daardie skrif. Waar die woord sê, bære dit vir in kleipotte, spesiaal kleipotte. Want klei en die woord, dis waarvoor die woord gekom het. Ek sê die woord het juist gekom om ons, wat kleipot is, ons is so breekbaar en so vulnerable, ons het die Here so nodig. En hy sê, bære dit binne in die kleipot, want dis waar woord moet wees, binne in die klei, binne in jou, the life of Christ in you. Broer, suster, iemand wat daar buite kan net loop, wat geen woord in hom het, is dood. Maar wanneer die woord inkom, kom die lig in, kom die lewe in, kom alles in, want alles is in die woord. Alles sal verbygaan, maar my woord sal stand tot in alle ewigheid. Prys sy lieflike naam. Maak jou klaar, gaan af. En weer eens, jy weet, ek kan net 2 woorde lees en dan preek ek. Gaan af, met ander woorde, hy gaan af onder na die rivier toe. Want die plek waar die pottebakkers gewerk het, was onder by die rivier. Skoon water wat loop, en daar het hulle wiel gehad. Hulle klei uitgehaal, daar het hulle water geskep, en daar het hulle dan alles gedoen. Ek wil net hierdie wind van my afhaal. Maak af, gaan na die huis van die pottebakker, en daar sal ek jou my woorde laat hoor. Toe ek afgegaan het na die huis van die pottebakker, was hy juist besig om 'n stuk werk op die skuwe te maak. En die voorwerp wat hy besig was om te maak, het misluk. Soos dit gaan met klei in die hand van die pottebakker. Ons moet hierdie raak sien. Ons moet hierdie raak sien. My broer en suster, dit wat flop, dit wat nie uitwerk, dit wat in jou lewe voel op mislukking, dis nie die Here nie. Moenie die fout by die Here soek nie. Soos dit gaan met klei. As dit gebeur, my broer en suster, dis hoe dit gaan met klei. Dis hoe dit gaan. Dit gebeur, pastoor, kan nie verstaan. Dis hoe dit gaan met klei. Daarom het ons die pottebakker nodig. Daarom kan jy nie op jou eie jou ding doen nie. Jy kan nie op jou eie aangaan. Jy het die pottebakker nodig, want die klei het 'n geneigtheid om sy way te gaan. Die klei het 'n geneigtheid om opsente te wees. Die klei het 'n geneigtheid om 'n flop te wees op homself. Soos dit gaan met klei in die hand van die pottebakker. Maar hy het daaruit, uit daai flop,
weer 'n ander voorwerp gemaak. Soos dit, as die pottebakker werk, dan staan hy terug en dan kyk hy kyk na hierdie buitelyne, hy kyk na alles, soos dit in die oë van die pottebakker goed was om te maak. Sal ek nie soos hierdie pottebakker met julle kan maak nie? In ander woorde, dit wat geflop het, dit wat nie reg is nie, sal die Here nie in staat kan wees om soos hierdie pottebakker dieselfde weer 'n ander te maak. Hy vat nie ander klei om dit nie, hy vat dieselfde. Dalk 'n bietjie minder hier, meer en daar, maar dieselfde en hy maak 'n voorwerp van eer. Nou hierdie is vanoggend se diens en hierdie, as jy die DVD-stel kry, as jy dit sien, was 'n totale flop, hy het heeltemal in mekaar ingeval en u moet u lewe sien. U moet na u eie lewe kyk. Daai tye wat jy weet, hemel, ek het dit gemis. I totally missed it. I clean missed it. Hoe gaan ek regkom? Sal ek regkom? Kan ek regkom? En die wêreld sal vir jou sê, if you are broken, as jy misluk het, we cannot use you. Jy sien wat die wêreld gebruik jou net. But Jesus said, unless you are broken, I can use you. Met ander woorde, jy moet eers op 'n plek kom in jou lewe, waar jy aan die einde van jou slim stories kom, waar jy in mekaar inval, sê Here, ek het dit geflop, ek het dit gemis. Sê die Here, goed, sal jy my 'n kans gee. Laat ek met deurboorde hande in daardie klei sit, en jou 'n voorwerp maak tot eer. Dis hoekom my broer en suster, don't say never to a child of God. Ek wil vir jou sê, hy kan vandag aan die modderslyk lê. Dis hoekom die krag van die Heilige Gees so wonderlik is, broer, suster, dat manne en vroue hier kan instap, hulle arms kan vol naalde gesteek wees, hulle kan 'n drug addict wees, hulle kan verslaaf aan dit wees, dan stap hulle hier in, dan hoor hulle die lewende woord van Jesus. Niemand kan hom red, niemand kan hom uithaal, maar in een oomblik kom Jesus en hy lig sy hande onder daai klei in en hy tel hom op en hy maak hom 'n nuwe mens. Net die Here kan dit doen. Net die Here kan dit doen. Gee die Here lof. Oh my. So hierdie was 'n voorwerp van eer en toe is hy gedekoreer aan die binnekant. Hy's egter nog nie klaar nie. Ek spaar hom en ek bewaar hom vir volgende. Weet jy wat ek nie rekening gehou het? Dit is verskriklik warm in die dag. Ek kan nie glo hierdie pot is al reeds so droog nie. By die huis sou dit nie so wees nie. Dit sal moet oornag staan, maar ek het vergeet, dis baie warm in hierdie tent. En dis hoekom hy al reeds so droog is. Nou, hy gaan omgedraai word volgende week en dan gaan hy hier onder gewerk word. Hoe, en ek kan nie wag om daai gedeelte met jou te behandel. Daai dae, daai tye, wat jou hele wêreld onderste boos, wat niks regwerk, niks loop nie. Weet jy wat? Die Here is besig. Hy kan nie net die mooi en die beste bo. Die Here doen 'n behoorlike job. Van jou kroontjie tot jou toontjie. Hy sê mos, sy salwing en sy heerlikheid in sy hand sal op jou wees, van jou hoof tot jou voetsole. Nou, hoe gaan hy by jou voetsole werk? Keer jou om. En hy doen 'n werk aan jou voetsole. Waar jou voet neerlê, waar jou hand aan sit, sal die heerlikheid van die Here wees. Kom ons gee Jesus 'n groot lofoffer. Prys sy naam. Nou, my dierbare broer en suster, dis al klei wat ek het en ek gaan môre baie ver ry vereniging toe om klei te kry. Ek was Vrydag soontoe, maar ek was laat, hulle het al reeds gesluit. Ons gaan nou 'n voorwerp maak. Geen pottebakker of geen klei kan voorskryf of voorspel of sê, hoe gaan dit wees, hoe gaan dit lyk, hoe gaan dit uitkom nie. So jy kan enige ietsie gebeur, enige iets kan nie gebeur. Maar die pottebakker is in staat, maak nie saak wat gebeur,
om alles weer bymekaar te bring. Nou die heel belangrikste is, hierdie klei is nou reeds te hard, en nou moet julle maar net gou julle ore toemaak. Ek wil net gou hierdie klei afhaal, dat ons 'n nuwe basis kan gooi. Okay, sorry, julle klaar gegril. Dis was net so 'n klein ou stukkie. Goed. Nou het ons klei nodig vir die basis, en dan gaan ons dit nodig hê. Goed. Goed, my dierbare broer en suster, die heel belangrikste nou is hierdie klei moet voorberei word, hy moet gebrei word, hy moet deurgebrei word. As jy nou kyk na hierdie klei, is die harde stukkies, droë stukkies en die sagte stukkies. Nou hierdie klei, jy kan nie hard en sag saamwerk nie. En dis hoekom God sy woord, dis so belangrik. En broer, suster, hierdie dinge gebeur nie net een diens op 'n Sondag nie. Dis hoekom om die Here te dien is 'n leefstyl. Ek sê dis 'n leefstyl. Jy leef dit elke dag. Met ander woorde, elke dag is daar iets in my lewe wat die Here besig is om te werk en die Here besig is om skoon te maak en met my 'n pad te stap. Totdat my klei soepel is, totdat my lewe sag is. Weet jy wat is die mens se grootste probleem? Hy's droog en hard en onsmaaklik en hy's absoluut net nie 'n plesier nie. Maar ek wil vir jou sê, wys my 'n man en vrou wat die gees van die Here in hom het. Dis 'n persoon wat 'n soet en 'n aangename persoonlikheid het. Is 'n aangename mens. My broer en suster, jy sien sommer die heerlikheid van die Here. Jy sien daai sagtheid. Jy sien dat Jesus is woon binne in daardie persoon. Hier begin hierdie klei nou al hoe beter saamwerk, deurwerk. Die woord van die Here sê, ons metafoor is dat die klei is die mens. Okay, ek weet niemand hier so lyk so nie, maar dis 'n metafoor. Altyd as jy klei brei en jy daai vormpie kry, weet jy, of dit herinner jou daaraan, jy is klei, jy is mens. Ons ken die spreekwoord wat sê, so en so, maar ons voete is van klei. Dit beteken, jy kan maklik val, jy kan maklik dit mis. Kyk hoe pragtig soepel is hierdie klei, wat nou sulke harde, droë stukke gehad het. Ek het 'n stukkie klei nodig, om die basis voor te berei. Die heel belangrikste kan dit miskien maar net wys. Die heel belangrikste gaan dit nou met die groot klei wys. Dat klei is off-center. Luister, as hierdie wiel staan, en as ek en jy sommer maar net so deur die lewe gaan, dan lyk alles alright. En ouens kan vir jou sê, maar wie wat, jy's 'n smart ou. Jy's 'n smart ou. En jy's 'n wonderlike mens. En jy's 'n fantastiese vrou, wat ook al. Maar broer, suster, dit is in die standaarde van hierdie wêreld. Weet, ons word gemeet vandag met die standaarde van tydskrifte en koerant, uitknipsels en TV programme en alles. Maar as jy werklik wil jou lewe meet, moet dit nooit meet aan die standaard van hierdie wêreld, aan die mode van hierdie wêreld. Vat jou lewe en gooi dit in die senterwil van God en laat jou meet in volgens die woord. My broer, dan sê jy sien, wow, ek is nie so heel alright soos ek gedink het nie. Ek is heel off-center. Ek het die woord nodig. Ons het vanmôre gesê, water is woord. Water is 'n tipe, is 'n voorstelling van woord. Jy kan nie met klei net so droog werk nie, jy kan niks reg kry. So hierdie klei het water, het die woord nodig. Hoekom? Want die water meng binne in die klei
En dit maak die klei sterk. Kom ek sê vir jou, 'n man en 'n vrou wat woord in hom het, is 'n man en 'n vrou wat sterkte in hulle lewe het. Prys sy naam. Goed, die heel belangrikste nou, hierdie klei moet gesentreer word. Hy moet gesentreer word. En ons voorbeeld, ons basis waarop ons gevorm word. Op geen ander fondasie kan jy bou as Jesus Christus. Ons voorbeeld is ook klei. Daarom, hy's God, hy het mens geword, hy het klei geword, soos ek en jy, om vir u en my 'n voorbeeld na te laat. Hy is op 'n kruishout vasgeslaan. Hy word 'n kruis reg deurgetrek, sodat hierdie skuif bo op hierdie klei kan sit. Jy word op niks anderste vasgesit as Christus Jesus nie. Op Christus Jesus word jy vasgesit. Dis jou basis. Paulus sê ek wil niks anderste onder julle hoor. Die een sê nee, maar ons is van Paulus, ons is van Silas, ons is van hy sê ek wil niks anderste onder julle hoor. En as Christus en hom as gekruisigde. En ek kan nie anders dan om te dink dat elke hou wat hier slaan is Romeinse spykers wat deur Jesus se hande geslaan is. Hy was vasgeslaan, my broer en suster, sodat hy die prys kon word, dat hy kon uitroep, dit is volbring en nou is ek en jy volmaak in die oë van die Here. In Christus is jy meer as 'n oorwinnaar. Gee die Here 'n groot dankbare lofoffer. Prys sy wonderlike naam. Ek probeer nou spaar met die klei. Dit gaan my niks help nie. Ons het nog klei nodig. Alle by mooi center. Okay. Goed, nou my broer en suster, is dit baie belangrik, die klei wat nou gebrei is, wat voorberei is, word nou op die wiel gegooi. Dis hy oomblik wat jy net surrender en voor die voete van die Here net val. Jy gee nie om wie kyk en wie sien nie. Die klei spat soos jy val. Nou die klei spat soos jy val, maar jy sê, Here, ek kan nie meer nie. Dan sê die Here, jy is nou op die regte plek. Nou die heel grootste probleem. Jy kan niks met klei doen, of klei kan nêrens kom nie, of klei kan niks bereik, solank as dit off-center is. As ek my vinger hier gaan hou, dan gaan jy sien hoe ver is hy van die senter af. Ek hou my hand stil.
Kyk hoe ver hardloop hy. En as hy lank genoeg, luister nou mooi, hier is 'n openbaring. As hy lank genoeg so hardloop, of center, dis wanneer mense terugval, totdat hy van die skuif afval. En sy nie eens meer in die hande van die Here nie. Is baie gevaarlik om die kerk te mis, is baie gevaarlik om die woord te mis, want jou lewe loop al hoe meer off-center. Ons het letterlik nodig elke Sondag om hier in te stap en sê, Here, kry net weer my lewe vir my mooi in center, want ek sê vir jou, as ek hierdie wiel vinnig, en hierdie lewe is vinnig genoeg, as hy vinnig genoeg swaai, sy hierdie hele klei, bolklei daar lê, en broer, suster, hierdie wêreld lê vol stukke mense, vol stukke klei, wat net moet kom by Jesus, dat Jesus hulle kan sentreer, dat Jesus hulle kan vorm. Halleluja. Die bekwame hande van die pottebakker, onmiddellik in oomblikke. Bring hy kalmte, bring hy vrede, en wie wat, dit fout gegaan het in jou lewe, dit wat verkeerd geloop het in jou lewe. In oomblikke kom die Here, en hy bring 'n kalmte. Kan julle sien, daar's 'n kalmte? Kan julle sien, daar's 'n rustigheid nou op hierdie klei. Onmiddellik waar hy so off-center gehardloop het, kom hy en sê, my seun, my dogter, gee my 'n kans in jou lewe. En nou moet die woord, die water, deur hierdie klei gewerk word. Met ander woorde, die enigste manier om die klei en die water te meng, is om die klei so dun as moontlik op te bring, so groot area as moontlik water te gee, en dan weer die klei af te druk, waar hierdie water en hierdie klei meng. Dit word 'n cone genoem, ek gaan nou cone trek. Kan julle sien? En dit het vanmôre my hart gebreek om te sien met hoeveel liefde, met hoeveel toegewy die Here met u en my werk. Moet nooit in jou lewe sê die Here het jou weggegooi, die Here het jou nie meer lief nie. Dis 'n leuen uit die put van die hel. Dis 'n leuen uit die put van die hel. Al hierdie hele gedeelte, dis klei wat nooit water gehad het nie, wat nou water het. Nou gaan die water en die klei ingeforseer word. En hierdie proses word so 2-3 keer gedoen. Broers, ek kan nie genoeg vir u sê hoe belangrik is die woord van God in u en my lewe. Laat toe, dis hoekom die woord sê, laat toe, laat die woord van God ryklik in julle woon. Sou die oortollige klei wees, wat nie die water vat nie, dan sit dit net eenvoudig afbreek, en dis daai oortolligheid in ons lewens, daai onnodigheid wat ons nie nodig het nie. Goed. Nou is die water en die klei gemeng. Nou moet ek in die senter, in die hart, dis die heel belangrikste van hierdie klei, is binne in die senter, sy hart. Nou, die Bybel sê, dat die mens se hart, dis jou gees, moet jy meer bewaak, as enigiets anderste, want daaruit, uit jou gees, dis waar die oorsprong van die lewe is, met ander woorde, dis waar alles uitkom. Nou dit is die moeilikste van enige klei, die ander werk is maklik, maar om binne in te gaan, nou kan hierdie klei maak net wat hy wil, en soos dit gaan met klei, in die hand van die pottebakker. Hy gaan diep in die hart, hierdie is daai oomblikke, wat jy voel, ek wonder wat gaan aan, ek weet nie wat is fout in my lewe nie, en dis daai oomblikke wat daar soveel pressure is, pressure op jou huwelik, pressure by die kinders, pressure by die werk, maar broer, suster, byt jy net vas, hou net jy vas, die hande, die woorde hande van Jesus het jou vas, dit voel vir jou Here, maar alles loop verkeerd, en hoe meer jy bid, hoe meer pressure. Here, verander toch my omstandighede, maar ek is besig om het te verander. Ek is besig om te werk aan jou. Gee die Here lof en eer. Prys sy lieflike naam. Halleluja.
Hierdie was nou die kritiekste oomblik van hierdie klei. Hy's nou oopgemaak. Nou sê hy in die hart. Want jy sien broer, suster, en die Heilige Gees is so getrou, hier waar ek sit. Jy sien, God stel nie belang in jou uiterlike nie. God stel belang in jou hart. As hy binne in jou hart kan werk, dan het hy jou hele lewe verander. Ek sê die Here stel belang. Hy gee nie om wat se broek en baadjie, of jy hoed of jy nie 'n hoed het. Daai goed beteken niks vir jou. God soek jou hart. Jy kan 'n hoed op jou kop hê en mooi aangetrek en jy kan ewel in jou hart hê. Maar die Here sê, ek gee nie oor die buitelike. Ek stel belang in jou hart. Ek wil weet wat is in jou hart. En dit wat nie van my is nie, hier binnekant is nou 'n klomp klei wat nie wat nie nodig is nie, en nou gaan hierdie klei afwerk. Uitwerk. Hier is nou water en klei, maar hierdie klei en water. Kyk hierso, hier kom hy uit. 'n Hele ring wat nie daar moet wees nie. Al vrommel hy op. As hy. Dit het alles uit die hart uitgekom. Dis klei wat nie met die woord benat was nie. Klei wat nog nie met die woord deurweek is nie. Kom ek vertel jou, die Here weet wat om met jou hart uit te haal. Man, en as ek vir jou kan sê, dis 'n string goed hier, jong. Dis 'n string stories. Broer, suster, jy kan nooit verkeerd gaan as om oor te gee. Let go and let God have his wonderful way. En nou gaan die bodem, die hart van jy weet as 'n enige bak het 'n bodem. Dis tog die hart, dis die belangrike, dis die voetstuk. As daar nie 'n bodem is nie, kan jy nie staande bly nie. Nou word hierdie hart word heen en weer deurgewerk deur die vingers van die pottebakker om seker te maak dat hierdie bodem sterk genoeg is. Goed, nou die volgende baie belangrike punt is nou, dat nou is hier 'n bol klei, so dik klei. Jy kan nie so in die oond ingaan nie, dik klei, so dik klei, as hy in die oond, as hy vuur kry, bars hy uitmekaar uit. Dis hoekom baie mense nie die toets staan nie. Ons gaan nog oor die vuur en die oond praat. Julle moet vir my bid, ek is dringend op soek gou na 'n oond, en as ek hom kan kry, sal ek hom hier op die verhoog sit, dat jy sien hoe lyk hy, en ek sal hom aan ook sit, dat jy kan sien wat dit is, en baie van julle wat hier sit, is al in die oond, of sit in die oond, en die hel is warm, en die vuur is warm, en jy voel, Here, hoe kan dit aangaan? Broer, suster, bly jy net daar, God is besig om jou voor te berei, en jou hart te bak, sodat jy staande kan bly. Kom ons gee Jesus 'n lofoffer, prys sy lieflike naam. Baie versigtig. Enige iemand wat vir jou sommer net kom sê, weet, dit en jy moet jou regkry in dit, jy kan sommer weet, dis nie die Here werk nie. Laat ek vir jou sê, die Jesus wat ek ken, werk baie gentle. Hy het respek vir jou, en hy werk met respek. Jy kan nie met hierdie klei, hoor, jy moet jou regkry, jong, jy moet regkom, en jy moet nou 'n bietjie kerk toe kom, en jy moet dit. Wat doen jy? Wat bereik jy? Niks! Jy het net die klei gedamage. Hy is so erg en erger toestands, net 'n bol, nou gaan dit nog erger. Nee, die Jesus wat ek ken, baie gentle. En jy kan hoe stikkend wees, jy kan hoe seer gemaak wees, jy kan hoe gestamp wees deur die lewe. Die Jesus wat ek ken, sal baie gentle. Ek sê baie gentle. Only Jesus can satisfy. Only Jesus can satisfy my soul. Dis net hy. En hy werk met baie liefde. Nou vat hy hierdie klei hier onder, en dis die pottebakker se hande, se vingers wat saamwerk. Die klei word gevat tot op 'n dikte, en dan word die vingers so gehou, baie versigtig, en dan word daai klei opgebring. Want klei onder, so bol, beteken niks nie. En jy sal verras wees hoeveel klei is hier. Jy sal verras wees hoeveel potensiaal is in jou besigheid, in jou huwelik, in jou finansies, in jou kinders, in jou werk, by jou baas, oral waar jy is.
as jy net die Here 'n kans kan gee. Ek sê as jy Jesus net 'n kans kan gee. Ek meen dit lyk mos nou na potensiaal. Die ander teken of die ander manier hoe jy kan weet dat God besig is om met jou te werk, is dat wanneer die Here met jou werk, dan vat hy jou altyd van jou laagste punt, op jou modder, waar jy in die modder lê. Hier lê jy letterlik in die modder, en hy tel jou op. Broer, suster, hy het jou lief met die liefde, die Bybel sê, uitspreeklike liefde, en hy tel jou op, Broer, suster, as iemand kom, en dit, en trap, en door, dan moet jy weet, dis die duiwel se werk. Die Here sal jou nooit afdruk nie, die Here sal jou altyd optel. Kom ons gee die Here lof op, hy sal jou altyd opbring. En weet jy wat? Die Here sê jou maksimum. Baie keer dan sê ons, nee, ek weet nou nie of ek dit, jy weet Here, ek het maar standaard 1, en jy weet, ek weet nou nie dit. My broer, suster, die Here vra nie, waar het jy groot geword, wat 'n standaard het jy, hoeveel geld jy, hy vra of jy gewillige hart het. As jy gewillig, my seun, dan gaan ek jou na hoogtes toe vat, wat jy nog nooit in jou lewe bereik het. Ek gaan jou na hoogtes toe bring, wat jy nie gedink het moontlik kan wees nie. Prys die naam van Jesus. Nou, hierdie is 'n baie gevaarlike stadium wat die klei nou is, want as die wiel vinnig draai, en broer, suster, ek wil vir julle sê, ons lewe in 'n lewe wat ons so in 'n gejaagdheid is. Hoe vinniger die lewe gaan, dit voel net vir ons verloor beheer. Nou hierdie kan maklik beheer verloor en oopgaan. Dan sal die pottebakker sy liefdevolle hande vat, en hy sal net weer hierdie klei mooi nader bring, nader na wat? Na die senter. En wie is die senter? Wie moet die senter wees? Hoe verder jy wegbeweeg van die senter van Jesus af, hoe meer off balance. Maar hoe nader jy na die senter kom, hoe nader is jy aan Jesus. Halleluja, loof sy lieflike, wonderlike naam. Goed, nou sal die pottebakker weer baie geduldig onder begin. Broer, suster, kind van die Here is nie stap hier in een gebedjie en daar is jy op jou pad nie. Nee, dit is 'n proses, dit is 'n lewenstyl. En jy moet die Here kans gee. Baie geduldig sal die Here hierdie klei weer opbring, en hy bring hom tot bo by die rim. Kan julle sien met hoeveel sorg en hoe versigtig. Hier is ons weer op 'n gevaarpunt, wat hierdie klei kan baie maklik gaan net waar hy wil, soos dit gaan met klei, en dan sal die pottebakker hom net weer senter toe bring. Ek wil vir jou sê, as jy voel dinge raak rof, val net op jou knie en kom terug na die senter toe. Halleluja. Ok, ek gaan hom nou nog een keer, hier is nog klei hieronder, nog baie potensiaal. Kan julle dit sien? Hier kom hy op. Hierdie klei word opgebring, ok. Die lippie bo, die rand is nie senter nie. En dan is dit baie maklik vir die pottebakker om dit reg te kry, want hy moet level hardloop, hy moet senter hardloop. Kan julle sien as ek my vinger hier sien, hy maak so op en af. Kan julle sien, dan raak en los hy. Dis nie reg nie. Dis nie korrek nie. Dan het die pottebakker 'n naald. Iemand sê, o Here, net jy dit met my doen nie. En dan haal hy net hierdie oortollige. Hierdie is gewoonlik die oortollige randjie, daai extra attitude. Die vrouens sê dit. Hierdie goedjies. Kom na die Here jou bietjie trim. Kom na die Here jou bietjie trim. As jou vrou weer 'n attitude gooi, sê wie wat, jy moet weer bietjie onder die hande van die Here kom. Dan sê Ok, nou
Jy's 'n sweetheart. Nou is jy so oulik. Nou is jy so wonderlik. Kan nie glo dis jy nie. Okay, ek gaan nou die rim maak. Okay. En nou gaan die vormingsproses, hier's nog nie mooi vorm nie, het baie uitstekend opgelig. Ek meen van so 'n bol klei, kyk die potensiaal wat bereik is. Broer, suster, little will you know what God's got in store for you. Goed, nou gaan die pottebakker met sy 4 vingers aan die binnekant van die klei pressure sit buitekant toe. Hierdie hand hou die klei in beheer en nou word die klei gevorm. En jy kan nie glo dat klei so kan rek, dat klei so wonderlik kan vorm. Baie kosbaar, baie versigtig. 'n baie gentle Jesus wat u en ek dien. 'n gentle Jesus wat u en ek dien. Is dit nie pragtig nie? Is dit nie 'n mooi vorm nie? Kom ons gee Jesus 'n lofoffer. Prys sy naam. Goed, ek het 'n deksel wat voorberei is. Wat nou voor die tyd gemaak is. Oh, goodness. Dis nou sy en dis nou hy. Jy het mis gehoor as die ou mense sê, het jy jou deksel gevind. Moenie worry my kind, elke pot het 'n deksel. Elke pot het 'n deksel. Dis die pot. Julle kan mos sien hierso, dis die pot. Dis die pot. En dis die deksel. Broer, hoe gaan dit? Wat kyk jy so kwaad vandag, jong? Daai deksel se vrou van my. Julle weet hoe praat julle nie. Hoe gaan dit? Nee, dit gaan goed, maar daai deksel se vrou van my. Sy is die deksel. Maar kom ek vertel jou, broer, jy lyk maar leeg. Jy lyk maar onvoltooid. Sonder jou deksel. Come on. Ag, jy sommer net 'n oop gat, jy die deksel nodig. Jy die Here nodig om jou goeie vrou te gee, 'n maat te gee wat in jou pas. Prys die Here. Prys sy wonderlike naam. Wow, en julle moet mooi werk met hulle. Hulle is vol fiteriasies. Kyk nou net hierdie snaakse foutjies en goetertjies. Hulle het mis voue op. En hierdie ou oortjies en bekkie en okay, dis die lippie en okay, goed, my ding. Oh, ek like jou baie. Maar jy is nie reg nie. Goed. Ja. Here, geef my goeie vrou. Kom hierdie deksel. Here, maar ons pas nie. Nee, ek dink is alright, jy weet. Kom ons gaan maar so aan in die lewe. Jy weet, jy kan swing waar jy wil en jy kan maar sit waar jy wil. Nee, broer, suster, die Here wil vir jou die perfekte gee. Ek sê, hier sit 'n man, ek het gebid en sê, Here, gee vir my die perfekte vrou. Wag, moenie sommer net saam met 'n vrou in die bed spring nie om net saam te slaap. Wag, totdat die Here vir jou die beste maat gee. Maar gee die Here ook 'n kans om aan jou te werk. Here, wat gaan jy nou doen? Ek gaan jou net bietjie ooptrek, dat jy perfek reg is vir jou huweliksmaat. Vir die maat
wat ek vir jou voorberei het. Here, maar dit voel of ek dit nie gaan maak nie. Die regte manier is word gemeet, sê die Bybel nie, jy's gemeet, jy's voorberei, nog nie reg nie. Here, weer 'n keer, ja, ek wil vir jou die beste maat gee. Ek wil 'n maat hê wat elke hoek en draai in jou lewe vir jou volmaak en toemaak. En wie weet, as God vir jou maat gegee het, het hy vir jou die beste gegee. Kan ons 'n Here 'n lofoffer gee, prys sy lieflike naam. Ja, oulike ding, you are made for me. You are made for me. Kyk hoe mooi is dit. Alright, sy moet nou eintlik nog afgewerk word. Ek weet nie of ons tyd het vir dit nie. Sy is nog 'n bietjie dik hier aan die kant hierso. Ag, ben 'n bietjie baie klei. Jy 'n bietjie baie klei hierso, jong. Jy weet daai rolletjie daar. Maar daar's niks wat die Here nie kan regmaak. Kom aan, kerk, kom ons wees die geestelik en ons vat net baie goed na die Here. Kom ons vat alles na die Here toe. Vat tot jou vrou en sê, Here, praat bietjie met haar. Here, werk 'n bietjie met haar. En hy sal dit so pragtig doen, beter as wat jy dit kan doen. Beter as wat jy dit kan doen. En wie wat die Here wil nie is hê ons moet mekaar verander nie. Hy sê, bring jou lewe, bring jou maat, bring jou na my toe. Ek sal jou vorm en ek sal jou maak. Moet jy nooit jou man probeer verander, moet jy nooit jou vrou probeer verander. Die Here is die maker. Ek sê hy is die maker. En as ons nie mooi fit nie, dan moet die Here hier so 'n bietjie wegvat of daar 'n bietjie by sit. Maar as die Here die werk gedoen het, sal dit 'n perfekte werk wees. Dan sal dit 'n perfekte werk wees. Kom aan. Julle gaan 'n joy vir die wêreld wees. Kom ons gee die Here lofoffer. Dis nou egter die mans. Dis nou egter die mans. Dis nou egter die mans. Hy het 'n deksel. 'n wonderlike, pragtige deksel. Maar daar's iets wat hy kort. En dis ore. Come on, gee Jesus 'n lofoffer. Come on, kerk. Okay, nou word hierdie klei gespeen. En nou maar, daai ore moet getrek word. Daai ore moet getrek word. Hierso is geen masjien. My broer, you are handmade. En jy's spesiaal in die oë van die Here. Ek sê jy's spesiaal in die oë van die Here. In die oë van die Here is jy baie, baie spesiaal. Wat hierdie potkorte sterkte is sê vir jou man, jy kort bietjie ore. Die Here het nou klaar my geshape. Hy het my nou klaar gevorm. Okay, hierdie is maar 'n klein oortjie. Hierdie het nie baie nodig nie. Kom broer. Kom broer. Okay, ek moet nou wag. Hierdie klei is veronderstel om droog te wees. Maar gaan net vir demonstreer. Net vir demonstrasie. Die klei is baie sag. Hierdie klei moet nou eintlik oornag. En dan word hierdie ore aangesit. Sê vir jou vrou, ek het een oor. Ek kan nou beter hoor as die Here met my praat.
Daai een is die Here met jou praat. Maar wanneer gaan jy vir my luister? Maar wag so bietjie. Ek kort nog een oor. Reg oor kan daai een susters maak tog net nie 'n fout nie. Oor is dit reg oor mekaar. Ek sê weer, ek wens net hierdie klei was nou leraar, dan kon ons nou baie mooi dit gedemonstreer het. Maar ek wil net vir jy moet raak sien, hoe betrokke, ek sê hoe betrokke is die pottebakker by jou. My broer, suster, elke oomblik, elke minuut is die Here betrokke in jou lewe. Dis nie sommer maar net, what will be. Nee, ek sê daar's 'n lewende God wat so betrokke is in jou. Hy is die pottebakker en ek is die klei. En ek sê, Here, vorm my en maak my soos wat dit in u oë goed is. Soos wat dit in u oë goed is. Hierdie ou se oor is groter as die ander een. Maar dis met almal so. Ek kan maar gaan een oor beter. Die een hou hy altyd doof. My man, ek wil dorp toe gaan. Ek kom sê by die oor. Engel, ek wil R1000 hê. Ek kan nie hoor nie. Kom by die ander oor. Engel, ek wil dorp toe gaan. Ek het 5000 nodig. Ek kan nie hoor nie. Kom by die ander oor. Alright, julle het dit nie gevang nie. Goed, die ander oor, die een wat die minste hoor, is die oor wat verhoor. My broer, suster, dan sal hier aan die onderkant, hierdie oortollige klei, daar's altyd, ek is nou op gevaarlike plek, daar's altyd oortollige klei, wat afgewerk word, en wat weggevat word. En ek sê jou sê, dis daai tye wat jy sê, Here, ek weet nou nie wat aangaan in my lewe nie. Maar broer, suster, ek wil vir jy sê, as jou hand in die hand van die Here gesit het, ek sê as jou lewe in die hand van die Here gesit het, weet dit, hy weet wat hy doen, en hy sal wegvat wat nie nodig is nie. Hy sal wegvat wat nie nodig is nie. En hy sê jou vorm, hierdie pot moet nog omgedraai word, en aan die onderkant bewerk word. Ek doen hierdie net vir demonstratiedoeleinde. Pragtig. Oh my, is dit nie mooi nie. Ok. Dan word hy losgemaak van die skyf. En nou gaan hierdie pot na die droograk toe. Hy word op 'n rak gesit en dit kan weke vat. Vir party mense is dit maande en ons gaan volgende week daar optel. Dit is verskriklik. As jy nie weet, daar's 'n woestyntyd, as 'n droogprosestyd, 'n woestyntyd. In Jesus se lewe was daar 'n woestyn seisoen in sy lewe. En in jou lewe is daar ook 'n woestyn seisoen. En hierdie pot moet na die so letterlik, hy moet na die woestyn toe gaan, hy moet na die droogkamer toe gaan. En daar moet hy staan totdat hy kurkdroog is. Dan sal eers reg om gebak te word, om hard te word, om voort te gaan in die lewe. Kom ons gee Jesus 'n groot lofoffer. Louis, het jy 'n goeie shot daar? My dierbare ding. Was hy sy vas. Okay. Louis. Come on, julle weet mos nou, kyk daar. Perfect. Lyk dit nie beter nie. Ek meen arme ding. Jy lyk mos nou nie heel reg nie, maar come on. Kom ons gee die Here 'n lekker hande klap. Prys sy lieflike naam. Nou, dierbare broer en suster, nou so 'n bietjie op 'n ligte noot geëindig. Maar ek glo jy het geweldig geleer. Het baie openbaring deurgekom terwyl ek gesit het en werk met die klei. So ek dank die Heilige Gees vir sy teenwoordigheid. Ek gaan volgende week sorg dat ek sommer so 20 kg klei het. Bid vir my en kom ons vra die Here of ons dalk 'n oontie kan kry.
Dit sal vir jou les gee, iemand sal iets leer wat jy vir die res van jou lewe nooit sal vergeet nie. En elke keer as jy in die oond is, dan besef jy, het is wonderlik om te sien, het sal great wees om te sien, wat die eindproduk is, wanneer hierdie pot geglasuur word, en glans oorkry, en die kleed word oor hierdie klei getrek. En dis wanneer jou hart vir die Here gegee het, dan trek hy vir jou wat? Hy trek vir jou spierwit kleed aan, 'n bruilofskleed, jy's deel van die bruid. Kom ons gee Jesus 'n dankbare lofoffer. Prys sy wonderlike naam. So daar's soveel om te leer, daar's nog soveel om deur te gaan, maar ek glo iets vanaand geniet, en ek glo iets geleer vanaand. As u kan, probeer nie Sondag mis nie. Ons tyd het ook ver gehardloop, maar ons het heerlik gesing in die Here. Maar weet dit, van 'n bol klei, van 'n niks nie, het God die vermoë om jou op te bring en jou op te vat na hoër hoogtes soos wat jy ooit in jou lewe gedink het. God het die vermoë om shape, om bietjie vorm aan jou lewe te gee. Ek weet, party is so dal en hulle lewe is net so eentonig. Nee, God wil hê daar moet 'n bietjie excitement wees. God wil jou aanvul. God wil jou perfek, volkome voorberei vir dit waarvoor hy jou geroep het. Goed, ek het nou nie dekorasie hier opgesit nie, maar dit is die plan van die Here, om die beste en die mooiste uit jou te bring. En kom ek vertel jou, daai klei op sigself kan niks doen nie. Die mens op sigself kan niks doen nie. Hy's niks, jy kan nie eens jou asem waarborg wat jy môre het nie. Jy het die Here elke asem teenorig. En as jy iemand in hierdie kerk sit en jy nog nooit jou hart vir die Here, jy nog nooit gesien hoe nodig het jy die Here, want jy's klei, dan wil ek jou nooi, terwyl die oë gesluit is, steek net jou hand op. Miskien sit jy hier en jy sê, Here, ek is klei, ek is gered, ek het my hart vir U gegee, maar dinge loop nie mooi senter, dinge loop nie mooi reg nie. Steek net jou hand op in hierdie kerk, en ek wil vir jou bid. Ek wil saam met jou bid. Miskien opnuut wil jy 'n commitment maak, miskien is jy al reeds op die skuif, miskien is daar net iets wat off-center hardloop. Vra net, die Here sien jou raak, die teenwoordigheid van die Here is hier, die Heilige Gees is teenwoordig en hy sien jou, hy steek nou sy deurboorde hande uit na jou toe, en hy lig jou op, he lift me out of the mighty clay, and he set my feet on the rock to stay, and I will have a song forever, a song of praise. Halleluja. Vader, dankie dat jy hierdie omstandighede verander van mense, dat jy hulle oplig, dat jy hulle plaas op die rots, Jesus, dat jy hulle vorm en formeer. Dankie dat U is die pottebakker, ek is die klei, vorm my, maak my net soos U wil. En die volk van die Here staan op, en gee die Here nou die beste lofoffer in hierdie kerk. Prys sy naam, kom aan kerk, gee die Here die beste lofoffer.